Check die man in die suit. Ja, uitgevat. Aand allemaal. Aand, Gijs. Right, pa. Laat waai. Ons kan nie meer die spanning vat nie. Oké, ek weet, ek sê dit nie vir julle baie nie, maar ek wil net hê julle moet almal, elkeen van julle moet weet hoe spesiaal julle vir my is. Julle weet almal hoe belangrik familie vir my is. Sonder familie is 'n man niks. Na ek julle ma begrawe het, het ek nooit gedink ek sal ooit weer iemand in my lewe hê nie. Maar vandag voel ek soos die gelukkigste man op hierdie aardbol. Ek kan nou nog steeds nie my geluk glo nie. Nou, hoe klink dit vir my pa het 'n girlfriend aangeskaf? Meer is dit, Jacques. Ek wil julle graag voorstel aan my vrou. Ja, wat? Ook kan nie ernstig wees nie. Wanneer het dit gebeur? Ons het oor die naweek die knoop deurgehaak. Jammer julle kon nie daar wees nie, maar alles het so vinnig gebeur. Maar vanaand wil ek haar baie graag aan julle voorstel. Skat, moenie skaam wees nie. Sy is in die aard van die saak baie senuweeagtig om julle almal te ontmoet. Welkom in jou nuwe huis, mevrou Swarts.